Goeiedag, dit is 'n voorreg om saam rondom die woord by mekaar te wees en ons bid dat die Heilige Gees ons waarlik sal lei. Ons kyk vandag na die koningskap van God en ons lees saam uit Psalm 47, daarvan vanaf vers 1. Vir die koorleier van die Koragiete Psalm. Al julle volke, klap julle hande, juig tot eer van God met 'n jubelende stem. Want aan die Here die Allerhoogste kom eerbied toe. Hy is die groot koning oor die hele aarde. Hy het volk aan hom onderwerp en nasies aan hom onderhorig gemaak. Hy het ons besitting vir ons uitgekies, die pragtige land van Jakob wat hy liefhet. God gaan op na sy tempel toe onder gejubel. Die Here gaan op terwyl die ramsorings blaas. Prys God, prys hom met psalms, prys ons koning, prys hom met psalms. God is koning oor die hele aarde. Sing vir hom 'n lied. God is koning oor die nasies. God is op sy heilige troon. Die leiers uit elke volk sal hulle verenig met die volk van God van Abraham. Die heersers van die aarde is onderworpe aan God. Hy is bo almal verhewe. En koningskap beteken dat jy seggenskap het, dat jy autoriteit het, totale autoriteit, gesag. En veral in die konteks van God, want die Bybel openbaar vir ons dat hy is die koning van alle konings. Hier in vers 3 en vers 8, die aarde is onderworpe aan sy gesag, hy is die koning oor die hele aarde. God is koning oor die nasies, sê vers 9, God is op sy heilige troon. Nou ook in ander psalms is dit oor en oor die tema, Psalm 146, vers 10, die Here is vir ons, is ewig koning. Jou God, o Sion, is van geslag tot geslag. Halleluja. Gaan oor 'n bewondering en 'n eer van Jahwe, van die koning van die konings. Of Psalm 24, waar dit Psalm van Dawid is, waar dit eintlik so omskryf word, die aarde en alles wat daarop is, die wêreld en die wat daarin woon, alles behoort aan die Here, want hy het die fondamente daarvan in die see gelê en dit stewig gevestig in die waters. Wie is hierdie magtige koning, sê vers 8? Die Here, sterk en geweldig, die Here oorwinnaar in elke stryd. Verbly julle poorte, wees bly eeuoue deure, want die magtige koning wil ingaan. Wie is hy, die magtige koning? Die Here, die almagtige, hy is die magtige koning. Of Psalm 99, die Here regeer, volke erken bewen sy gesag, hy troon oor die gerubs, die aarde sidder van ontzag. Groot is die Here, hy wat in Sion is, hoog verhewe bo al die volke. Hulle moet u groot en gevreesde naam prys. U is heilig. U is die magtige koning. God is die koning van alle konings. God is die almagtige. Maar telkens wanneer ons hier in die verse die grootheid van God sien, dan sien ons dat dit is juist die rede waarom ons hom moet eer, moet sing en moet loof. Vers 47 vers 3 sê juist, want aan die Here die Allerhoogste kom eerbied toe. En die woord wat daar in die oorspronklike taal gebruik word, die ou vertaling vertaal dit met gedig, maar daardie woord beteken iemand wat verbasing en eerbied veroorsaak. Die stam van hierdie woord hou verband met die betekenis van vrees. En ons weet, vrees vir die Here in die Ou Testament is nie 'n bang wees nie, maar 'n werklike heilige eerbied vir God, omdat hy so groot en heilig en onbeskryflik almagtig is. God is inderdaad die groot koning oor die hele aarde. Aan hom kom alle eer toe. Jy kan God in jou lewe of deur jou lewe erken of verwerp. Jy kan hom eer of nie eer nie, maar jy kan hom nie verander nie. Jy kan nie sy koningskap verander nie. Jy kan nie sy koningskap aantas nie. Dis wie hy is. Hy is koning, die almagtige, oor alles en oor almal. Nog meer. In vers 5 van Psalm 47 wat ons gelees het, staan daar, hy die koning van die konings het ons besitting vir ons uitgekies, die pragtige land van Jakob wat hy liefhet. Of die ou vertaling praat van hy kies ons erfdeel vir ons uit. God het as koning het hy vir Israel gelei en na die beloofde land toe gelei, vir hulle die erfdeel gekies en vir hulle bepaal dat hulle dit in besit neem. Maar as inderdaad weet ons 'n groter beloofde land, 'n groter erfdeel wat ons erf deur die koms en die dood en die opstanding van ons Here Jesus Christus. Die beloofde land van ewige lewe waar God heers en waar daar inderdaad volkomendheid, volmaaktheid gaan wees, geen pyn en smart en gebrokenheid.
'n ewige land waarin ons deel kry deur geloof in Jesus Christus. So God is ook koning oor jou herskepping in Jesus Christus. Jesus self inderdaad is God en is koning. En as die engel aan Maria met haar praat, dan sê die engel vra in Lukas 1 vers 30, moenie bang wees nie, want God bewys genade aan jou. Jy sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring, jy moet hom die naam Jesus gee. Hy sal groot wees en die seun van die Allerhoogste genoem word. Die Here sal hom die troon van sy voorvader Dawid gee en hy sal as koning oor die nageslag van Jakob heers tot in ewigheid. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ja, Jesus kom om jou te koop met sy bloed en met sy lewe. Hy betaal met sy lewe sodat jy weer aan God kan behoort. Sodat God drie-enig nie net 'n koning kan wees, maar dat hy ook jou koning kan wees. Ja, God is inderdaad nie net 'n koning, maar in sy liefde het hy ook gemaak dat hy jou koning kan wees. En ons kry daaraan deels, wat ek gesê het, deur geloofsomhelsing van die verlossingwerk van Jesus Christus. Jy kom weer in 'n herstelde verhouding met God, dan is God jou koning. En as jy aan hom behoort, dan hou hy jou vas. Hy regeer oor jou. Jy is veilig by hom. Jy staan in 'n verhouding met hom. Dit is God se oorspronklike bedoeling. En wat 'n troos is dit nie? Wat 'n troos is dit nie in hierdie wêreld met al sy vreemde politiek en baie keer chaotiese leierskap, waar dinge so onseker lyk. Jy is in die hande van die almagtige God. Jy behoort aan hom. Jy is syne. Jy is onder sy regering. Hy vat verantwoordelikheid vir jou. Hy dra jou belang op die hart. Die koning van alle konings is jou koning deur geloof en daarom is jy nie 'n produk van jou omstandighede nie. Daarom is jy nie 'n produk van politiek en wat in die land en die wêreld gebeur nie. Jy is nie 'n produk van siekte nie. Jy is nie 'n produk wat ander mense van jou sê nie. Die duiwel het nie seggenskap oor jou as kind van God nie. En wanneer jy glo in Jesus Christus, is jy nie meer verlore nie. Jy is nie 'n veroordeelde sondaar nie. Jy is kind van God. Jy behoort aan hom. Hy is jou koning. Dit maak jou koningskind. Dit maak van jou 'n prins en 'n prinses. Moenie bang wees nie. Moenie verward rondpik soos 'n rigtinglose hoender nie. God sê, God die koning van alle konings sê, ek is jou koning, jy behoort aan my, jy is myne, gekoop deur die bloed van Jesus, deur geloofsomhelsing, deur die werking van die Heilige Gees. En dis wat ons mag en moet omhels, dat God my koning is. Ons moet daardie troos, daardie sekerheid omhels, dat hy in beheer is, en wat hy sê, bepalend is in my lewe. Maar dan moet ek ook leef met God as koning. As God ons koning is, dan moet ons hom koning laat wees in die praktyk van my lewe. Dan moet ons as gelowiges so leef dat mense kan sien, hy is die koning. Dan moet ons as gelowiges, die gemeente, so funksioneer, soos wat God, ons koning, ons beveel om as gemeente te funksioneer. Ons moet hom gehoorsaam. Dan is God se agenda vir ons lewe en vir ons kerk wees, die agenda van ons lewe, want hy is ons koning. In Psalm 47, wat die koningskap van God beskryf, dan sien ons juist dat die leiers, of in die Ou-taal praat van die beskermers, of dan die skilde, meer as volketaal, van die aarde aan hom onderworpe is. Die leiers is aan hom onderworpe. In die konteks van Nuwe Testament waar ons in Christus glo, dan kan ons weet, hy is ons koning. In Galasiërs 2 vers 20 sê, ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Hy is my koning en hy bepaal. Is dit waar in jou lewe? Is God die Seun, Jesus Christus, die koning van die kerk? Natuurlik, Kolossense 1 vers 18 en Efesiërs 5, Efesiërs 1 vers 22, hy is die hoof van die kerk. Maar is hy in praktyk die hoof van die kerk en die gemeente waaraan jy behoort? Ja, alleen maar as ons doen wat hy vra. Alleen maar as die agenda van ons koning inderdaad ons gemeente of ons kerk se agenda is. Alleen maar wanneer ons gehoorsaam is aan ons koning. Ja, is God koning? Natuurlik, ons het nou gesien. Die vraag is hy jou koning? Wat sê jou lewe, jou prioriteite, jou gehoorsaamheid aan God? Wat sê dit oor die koningskap van God in jou lewe? Kan mense uit jou lewe sien wie jou koning is? En dat hy inderdaad koning van ons lewens is? Wanneer God ons koning is,
dan bepaal hy ons lewensagenda, lewensprioriteite en lewensdoelwitte. Dan bepaal die tendens van ons tyd en ons eie gemaksones nie ons prioriteite en lewensdoelwitte nie. Dan dis nie 'n strewe na status en lewensstandaard wat ons agenda en ons prioriteite bepaal nie. Wanneer God ons koning is, dan word God nie betrek by ons agenda nie. Dan val ons in by God se agenda, by God se prioriteite vir ons lewe. Want is alleen daar binne sy wil dat ons ware vryheid het en ware lewensvervulling en ware lewe. Dis alleen binne sy wil dat ek ook die geborgenheid, die liefde, beskerming en sorg van sy koningskap en vaderskap ervaar. So dikwels wil ons die genade van God, die liefde in Christus, wil ons losmaak van sy koningskap en sy heerskappy. Want hy is nie net die genadige verlosser wat ons red en 'n nuwe lewe gee. Hy is ook ons koning wat alles wat seggenskap vra en wat seggenskap dan het oor alles in ons lewe. Ek kan nie in 'n verhouding met hom wees as verlosser wat my help en genade gee, maar nie as koning. Ek kan nie Jesus Christus losmaak van Here nie. Hy is Here Jesus Christus. As ek hom as koning verwerp ek hom ook as verlosser en dan het ek eintlik niks nie. Maar nog prakties. Prakties 'n paar voorbeelde uit die gedeelte, maar ook uit ander gedeeltes. Prakties in die Psalm is 'n baie sterk klem op lofprysing en eerbring. Om te leef met God as koning beteken dat ek hom moet loof en prys. Vers 2: Alle volke, klap julle hande, juig tot eer van God met 'n stem van gejubel. Vers 3: Want die Here die Allerhoogste is gedig, 'n groot koning oor die hele aarde. So lofprysing is iets wat jy doen omdat God koning is. Dit gaan nie maar net oor jou of wat vir jou lekker is, maar dit gaan oor die een vir wie die lofprysing gedoen word. Hy moet geëer word. Hy moet geloof word. Vers 7 sê, psalm sing tot eer van God, psalm sing tot eer van ons koning, psalm sing, want God is koning van die hele aarde. Ons moet hom loof en eer en erken wie hy is as koning, met my lippe, met my lofprysing, met my lewe. Ons moet oorweldig word deur God, en daarom hom eer, ja inderdaad, om die Here te loof, te prys, met my stem, met my lofprysing, met my lewe. Maar ook ander opdragte wat ons in die skrif kry, vloei voort vanuit sy koningskap. Wanneer God ons koning is, dan beteken dit byvoorbeeld, ons is deel van sy liggaam wat interafhanklik is, waar ons mekaar moet bedien, waar ons mekaar moet vermaan, waar ons mekaar moet lief hê, mekaar moet aanvaar, vir mekaar moet bid, vir mekaar moet help om te groei. Want God sê so, en hy is ons koning. 1 Korintiërs 12, Galasiërs 6 vers 2 sê jy is die interafhanklikheid van die liggaam van Christus, die kerk, en dat ons mekaar se laste moet dra. Ons laat baie keer ons gemaksone, ons persoonlikheid, ons kanse, ons gewoonte, ons persoonlike ruimtes harder praat as ons koning Jesus. Dan moet tyd en energie ingaan in die bou en standhouding, in die groei binne geloofsverhoudinge. Kanse moet afgebreek word, sodat ons mekaar effektief kan bedien. Ons moet inspraak gee in ons mekaar se lewens. Want ons koning sê so. Of, wanneer God ons koning is, beteken dat ons inderdaad moet, soos Matteus 28 sê, gaan heen en maak disippels van alle nasies. Ons moet, soos Matteus 5 sê, wees sout, wees lig. Ons gaan dit op verskillende maniere doen. Vir party gaan dit makliker wees as ander, en baie keer, meestal is maar buite ons gemaksones. Dis op verskillende plekke, op verskillende style, maar dis wat God ons koning, dis wat Jesus ons koning vir ons vra. Ons kan nie maar net los, omdat eintlik maar die meeste van die Christene het maar net los. Ons kan nie die meeste van die Christene se stem harder maak as die opdrag van ons koning. Die opdrag sê, gaan heen, maak disippels. En eintlik, die vraag wat ons moet vra is, wie is ek besig om te disipel? Wie is ek besig om 'n geestelike pad mee te stap, sodat hy of sy nie net die Here kan ken nie, maar ook kan groei in die Here? Wanneer God ons koning is, dan beteken dit ook onder andere dat die nood, die werklikheid, die armoede, nie maar bloot afgeskuif kan word op die regering of gesien kan word as 'n veraf teoretiese konsep nie. Jakobus 1 sê, egte en suiwer godsdiens voor God die Vader is om weeskinders en weduwees in moeilike omstandighede by te staan. Of Matteus 25, so besondere ook in terme van wat ons gelees het nou. Wanneer die seun van die mens in majesteit kom en al die engele saam met hom, sal hy op sy koninklike
troon gaan sit, want hy is koning. Al die volke sal voor hom bymekaar gebring word, en hy sal die mense van mekaar skei, soos 'n wagter die skape en die bokke skei. Dan sal die koning vir die aan sy regterhand sê, kom julle wat deur my Vader geseën is, die koninkryk is van die skepping van die wêreld af vir julle voorberei, neem dit as erfenis in besit. Want ek was honger, julle het my iets gegee om te eet, ek was dors, julle het my iets gegee om te drink, ek was verweemling, julle het my gehuisves, sonder klere, julle het my klere gegee, siek en julle het my verpleeg, in die tronk, julle het my besoek. Ons koning vra betrokkenheid by nood. Ons moet 'n verskil maak. Dis die opdrag wat ons koning vir ons gee. Wanneer God ons koning is, beteken dit onder andere, die vrug van die gees moet sigbaar wees in ons lewe. En dan elkeen wat genoem word, Galasiërs 5 vers 22, liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid, selfbeheersing. Dit moet sigbaar wees in ons lewens, want God ons koning sê so. Hy stel ons in staat deur sy gees, en dis die vrug van die gees, maar ons moet daaraan lewe, want God sê so. Ons dink baie keer, net vir daai super duper woeper Christene, hulle wat so verhewe is. Ons almal word tog maar kwaad, ons almal is tog maar ongeduldig, is maar alright. Ons hoef nie vriendelik te wees met alles nie. Ons moet ook nie fanaties raak oor jou geloof nie. Nee, ons moet. Want ons koning, wat koning is oor alle konings, vra dat ons hierdie dinge moet vertoon en hierin moet leef. Ja, dit staan, so daar in Galasiërs 5 ook staan, teenoor onsedelikheid, haat, naaiwer, woede, rusies, verdeeldheid, skering, afguns, dronkenskap, uitspattige en dergelike dinge, so staan dit. As God, Vader, Seun en Heilige Gees ons koning is, dan moet sekere dinge nie deel wees van ons lewe nie, en ander dinge moet deel wees van ons lewe, want hy is ons koning. Hy het ons totaal gekoop, ons is syne, ons is geborg in sy arms, maar ons behoort ook nou aan hom. So groot troos, so groot opdrag. Ja, wanneer God, Vader, Seun en Heilige Gees ons koning is, beteken dit wat hy vra, is nie voorstelle, dis opdrag. Wat hy vra is nie opsioneel nie, dis verpligting. Beteken ons kan nie die opdragte van God sif en rationaliseer deur vandag se tye en my gemaksone en my persoonlikheid. Nee, dit beteken net, ek moet hom gehoorsaam, want hy is nie net die koning nie, hy is my koning. Amen. Kom ons bid saam. Dankie Here God, Vader, Seun en Heilige Gees, dat U neergebuig het om mens te word, Jesus Christus om vir ons te sterf, sodat ons U as koning mag omhels, sodat ons in die veiligheid, geborgenheid van U almag mag lewe, sodat ons aan U kan behoort. Here, ons bely dit. Ons bely dat daar vir ons niks anders is behalwe by U nie, en daarom wil ons met woorde, dade, gedagtes, motiewe, met alles in ons lewe, wil ons U gehoorsaam wees. Wil ons leef in lyn wat U van ons vra. Here, wil ons leef dat U inderdaad verheerlik sal word, dat U, die almagtige God, vereer sal word, deur ons, ja, ons lofprysing, maar ook deur ons woorde, dade, deur ons lewe. Ons eer U as ons ewige, enige, almagtige God. En ons bid hierdie gebed uit genade, in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, die gemeenskap, die teenwoordig wees, die begeleiding, die troos en die krag van die Heilige Gees, is en bly met U elkeen. Amen.